Goedemorgen. In volgend groet ik jullie oude gewoonte hier vanaf die wallen van die groot rivier. Ons is terug vanaf een koude Suidkaap, een koude Pretoria. En heerlijk om weer hier in die warm klimaat van Upington te wees. Soos beloof, vanochtend dinsdag, die 28ste december, is ek terug om met julle te gesels na 'n paar dae se breek en afwesigheid. En oral in die land waar ons die afgelope paar dae gereis het, die uitstekende saamtrek van mense, veral jong mense, daar by die geloftefees tussen Klein Willem en Graafwater, daarna die besoekie aan die Weskus, aan die Suidkaap, Kersfees in Pretoria. En oral gesels ek met mense, en dit is goed om die optimisme van mense te ervaar, optimisme oor 'n nuwe jaar wat voorlê, en dan ook diegene wat amper geen hoop het nie, diegene wat hulle vasstaar teen onmiddellike probleme, nood, finansiële nood, en alles wat daarmee gepaard gaan. Maar ek wil julle vandag verseker, dat daar nie een mens op hierdie aarde is, wat nie deur die een of ander vorm van nood gaan nie, beproewing gaan nie. Dit gaan nie elke dag met alle mense goed nie. En wanneer dit met jou sleg gaan, praat maar met iemand anders. En dan sal jy skielik dankbaar wees, dat jou probleme so klein is, in vergelyking met die probleme van party ander mense. Nou so aan die einde van die jaar is 'n mens baie geneig om te reflekteer op die jaar wat verby is, en jy kyk na dinge en jy wonder oor wat gebeur het, en wat sou gebeur het en die dinge anders verloop het, as jy ander besluite geneem het, 'n ander stap benadering gehad het, hoe sou jy hierdie jaar kon afsluit? Maar ek dink meeste van ons gaan saamstem, dat ons hierdie jaar kan afsluit met diep dankbaarheid. Dankbaarheid teenoor ons hemelse Vader, vir bewaring, beskerming en die dra deur beproewings in hierdie baie moeilike tye waarin ons vandag leef. Maar terwyl mense so met vakansie en verlof is, is ook die tyd om te wonder oor 2022. Om te wonder hoe gaan 2022 wees? Wat gaan gebeur? Gaan daar iets groots gebeur in my lewe? En die antwoord vanoggend is ja. In elkeen van ons lewens gaan iets groots gebeur. Geen jaar gaan by ons verby, wat het maar net 'n slakkepas is nie. Laat het maar net 'n gladde reis van ontspanning en genietinge is nie. Daar is op elkeen van ons se weë en roetes die een of ander vorm van beproewing. En wanneer ons tong in die kies, elke jaar om middernag van 31 December, teenoor jou lewensmaat, jou vroukie, jou man, vriend, jou voornemens vir die nuwe jaar uitstort, dan is die vraag vir jaar, van waar kom daai voornemens van jou? Kom dit uit jou hart uit, of kom dit uit jou verstand uit? Nou ek wil my verstou deur te sê dat in die meeste van die gevalle kom die nuwejaars voorneme uit die hart uit, want dis hoe jy voel. Jy voel opgewonde oor hierdie nuwe jaar wat voorlê. Elkeen van ons sien uit na die nuwe jaar. Maar ons weet nie wat in die nuwe jaar gaan gebeur nie. Dink maar 2 jaar terug, in die jaar 2020, daardie nuwejaars voornemens het allemins nie ingesluit om vir die rest van die jaar agter slot en grendel te verkeer op 'n nasionale inperking nie.
Dit het ons nie voorsien nie. En op een manier het ons dit ook wel leef, het ons daar deurgekom, hoe sleg dit was, hoe verkeerd dit was, is irrelevant. Ons het deur die beproeving gekom, ons het dit wel leef, en dis nou eindelijk 2 jaar later, dit raak weer tyd vir keuses. Nie een van ons het die vermoë om te kan sê wat 2022 vir ons inhou nie. Maar een ding weet ek, dit gaan nie makkeliker wees as 2021 nie. Dit gaan definitief 'n baie moeiliker jaar wees, met baie groter uitdagings. En mense se beskouings daarvan sal verskil uit die aard van die saak. Maar ek dink dat wanneer ons ons voornemens maak vir die jaar wat voorlê, moet ons dit objektief doen en in die agterkop bære dat ons 'n land is wat op die rand stap van chaos en eenstorting. Want soos wat ek vir baie mense oor hierdie vakansie gesê het, as jy daar by Mosselbaai kom, Achterbosse wêreld, George, en jy kyk na al die ontwikkeling, dan wil dit jou asem wegslaan van hoe dit groei, hoe dit voortgaan, hoe die lewe uitbou. Dieselfde vind ek in die stede, hoe die veiligheidswoonbeurte net mooier raak, hoër heininge, meer kameras, meer wagte, en daar is sulke pragtige ontwikkelings. Maar wat gebeur in die hart van ons dorpe en ons stede, daar waar die regering 'n verantwoordelikheid het, daar waar die ANC se munisipale bestuur totaal misluk, waar die regering op alle vlakke misluk, daar gebeur niks. Daar is niks mooi nie, niks anders as afgebreekte stasies nie, vernietigde geboue, wanfunksionerende staatsdepartemente, onwillige hulp wat verleen word by 'n aanklag toonbank in 'n polisiestasie of by binnelandse sake of waar jy as 'n gewone burger heen moet gaan om sekere probleme te hanteer, dit wat jy moet doen. Weerspieël dit die vooruitgang wat jy in jou veilige woonbeurte in die stede kry, die ontwikkeling wat jy langs die Suid-Kaap kus kry, is hierdie twee goed in balans? Is die voorspoed van individuele wit kapitaal gereflekteer in dit wat die regering veronderstel is om te doen? Nee, dis totaal uit wanbalans uit. Want daar waar die regering moet investeer, waar hulle moet werk maak, gebeur daar niks anders as verval nie. Weer eens kon ek nie anders as om rondom al hierdie pragtige ontwikkelinge van wit kapitaal te kyk en die armoede in die plakkerskampe te sien. En ek wonder by myself, waar kry hierdie mense water? Hoe ver dra hulle water? Waar gaan haal hulle dit? Hierdie mense kan mos nie gelukkig wees as hulle die ANC kaders in hulle lang slap motor sien ry nie. En ek dink dis waar 2022 vir ons die grootste gevaar inhou. Is die woede van die massas, wat min mense raak sien daar op die buitewyke van die stede, buite, ver buite die ontwikkeling van kapitaal. Dis asof die kern van die stad verrot is van swak ANC bestuur. Dan kry jy hierdie ring van wit en funstering,
ontwikkeling, groei, en dan hierdie donker, swart ring van totale armoede aan die buitenkant. En dis wat my in jou geval lê in hierdie komende jaar van 2022. En dis baie goed om 'n nuwejaarsvoorneme te hê van ek gaan gewig verloor, ek gaan fiks word, ek gaan minder sopies neem, ek gaan by die 30ste dag van Januarie ophou rook, en al hierdie voornemetjies, want ons maak daai voornemens tong en die kies. Want of jy nou ophou rook of nie ophou rook nie, dit is nie so lewensveranderde situasie of besluit wat moet uitgevoer word nie. Maar wanneer ons 'n bietjie dink oor dit wat ek nou gesê het wat in die land is, dit wat hierdie jaar vir ons voorneem, moet ons 'n bietjie tyd maak, terugsit en mooi dink oor 2022. Ekskuus tog. En mooi dink oor wat ons vir 2022 wil hê en verwag. En dan moet jy onthou dat in God se raadsplan vind niks plaas soos wat jy en ek dit visualiseer of wil hê nie. 99% van alle tye sal dit waarvoor ons bid vir ons gegee word, maar nie op die manier hoe ons dink dit gegee gaan word nie. Maar ons moet reg wees vir enigiets, soos wat jy beoog om in hierdie nuwe jaar dalk vir jou nuwe voertuig aan te skaf. So moet jy beginne kyk. Nou watse dinge het jy in plek, wanneer hierdie buitenste ring van kwaad, woedende massas gaan begin reageer teenoor diegene wat deur hulle in mag gestel is, nie hulle kan bring nie. Want ons sien van regeringskant af 'n totale mislukking. Ek sien dus die groot bedreiging vir ons as daai middelste groep van kapitaal, omdat die binneste groep wat die regering uitvoer, nie hulle werk doen nie, nie hulle verpligting nakom teenoor daardie massas nie. En ek dink daarom moet ons in 2022 meer as bewus wees van enigiets wat kan gebeur. En van die goed wat kan gebeur, is natuurlik woede, wat veroorsaak word deur armoede, honger, werkloosheid. Aan die ander kant, die grootste bedreiging tans in Suid-Afrika, die ineenstorting van die nasionale kragnetwerk. Want as dit ineenstort, het ons baie, baie groot probleme in hierdie land. Maar wat gaan ons daaromtrent doen? Gaan jy 'n generator koop? Of besef jy al, dat die generator jou op die medium en lang termyn nie gaan help nie? Want wanneer een kragnetwerk in eenstorting kom, dan val alles in mekaar wat van krag afhanklik is. En daarom moet ons 'n plan hê. In hierdie nuwe jaar is dit my voorneme om soveel as moontlik mense te lei na die Suidlanders se nasionale noodplan initiatief, waar ons 'n plan bied vir wanneer hierdie dinge skeefloop, wanneer hierdie massa se woede hoogkook en ons onwillekeurig in die middel vasgevang gaan word, die teiken gaan wees van hierdie veronvergenoegde massas. Raak deel van 'n plan, van 'n initiatief. Raak deel van 'n oplossing. Bly weg van kritisering. Kyk na wat is 'n werklike oplossing. En al is jy nou hoe liberaal ingestel of konservatief ingestel, jy gaan dieselfde gevaar ervaar. Jy gaan dieselfde bedreiging ervaar.
Jy gaan dieselfde moedeloosheid, dieselfde tekorte ervaar. Ongeag wat jy sê, wat jy uitleef, wat jy doen, wanneer die moeilikheid kom, kom hy vir julle of ons allemaal. Geniet volgende jou kondensmelk koffie en mag jy die laatste paar dagen van december vir jou besonders aangenaam wees. En dink terug oor die afgelopen jaar, reflekteer daarop en begin so lang dink of jy jou nieuwejaars voorneme met jou hart gaan maak en of jy het met jou verstand gaan doen. Praat weer morgen.